1 Thessalonisens, ons gaan vers 8 tot 10 hanteer. Voor ek dit lees, net vir julle herinner dat ons het 3 weke terug daai moeilike onderwerp aangeraak, uitverkiesing. Onthou julle dit? Nou, vir party mense is dit 'n moeilike term, vir party van ons is dit 'n term waaraan ons gewoond is, dis 'n term wat jou versterk, is 'n term wat jou bemoedig. Party mense het baie kwel vrae oor dit. Toe laas week het ek vir jou gewys, want gewoonlik as jy die woord uitverkiesing hoor, wil jy die volgende vraag vra en sê, maar as dit dan so is, want dis wat 1 Thessalonisense 1 vers 4 en 5 sê, hy sê in vers 4, ons weet van julle verkiesing, ek het vir julle gewys, hy praat daar spesifiek van jou verkiesing tot redding, tot saligheid, dan vra ons gewoonlik, maar hoe weet ek dan dat ek deur God bemin word, vers 4, of deur hom verkies is, en ek het vir julle 3 kenmerke gegee, laas sondag, om vir jou te help. Nou, dis nou groot woorde, in alle eenvoud was dit 3 kenmerke wat vir jou wys of jy gered is. Want baie mense sê hulle is gered, julle ken ons Jesus' woorde, baie sal op daardie dag vir my sê, maar nie allemaal wat het sê nie. En ons kon dit bietjie vastmaak, jy kan dit konkreet aan iets vastmaak en in jou leven raak sien, en sien, Here, dankie vir 'n werk van genade in my leven. Nou wat ek nou gaan doen, vers 8 tot 10, bou op dit. Eindelijk wat hy doen is, hy gee nog kenmerke, maar ek wil dit net een bykie anders stel vanochtend. Kom, ons sluit ons oor en ons vraag die Here se hulp met sy woord. Here, ons bely dat die Bybel die volmaakte en volkome woord van God is. Ons bely dat dit genoegsaam is en dat dit elke ene volkome toerus wat in diens van God staan. Ons bid soos die psalmis in Psalm 119, maak ons oë oop, sodat ons wonderlike dinge in U wet kan sien. Geef vir ons die vermoë om vir hierdie kort tydjie te konsentreer. Here, hoe belaglik en hoe skaamboord ons te kry, as ek 120 of 80 minute na 'n wedstryd, 'n rugby of 'n sokker of wedstryd kan kyk en ek konsentreer, maar ek sukkel om vir 30 of 40 minute na die woord van die lewende God te luister. Help ons, staan ons by, geef vir ons krag deur die Heilige Gees, dat ons hierdie dinge kan verstaan, dat ons dit sal ondersoek in die skrifte, kyk of dit regtig so is, en dat ons U sal verheerlik. Ons bid dit in Jesus naam alleen. Amen. Vers 8 lees, hy skryf vir hierdie gemeente, dit was 'n gemeente wat meestal bekeer het uit heidense agtergrond af godsdienaars, ek sal dit nou wys. Nou skryf hy van vers 8 af, want van julle uit het die woord van die Here weer klink, nie alleen in Macedonië en Achaie nie, maar ook op elke plek het julle geloof in God uitgegaan, sodat ons nie nodig het om daar iets van te sê nie. Want hulle vertel self aangaande ons wat 'n ingang ons by julle gehad het en hoe julle heel van die afgode bekeer het tot God om die lewende en waaragtige God te dien en sy seun uit die hemel te verwag wat hy uit die dode opgewek het. Jesus wat ons van die toekomstige toren verlos. Nou wil ek net gou weer almal op dieselfde bladsy bring. In vers 5 het ek vir jou gewys dat hier's een van die kenmerke, die Heilige Gees het jou oë oopgemaak. Een van die dinge wat gebeur is, jy's gewoond om jarelang in die kerk te sit, jy hoor jarelang dieselfde evangelie, dieselfde Bybel, dit verander niks. Tot op 'n dag, dan gaan die liggie vir jou aan, en jy sien dit raak, en jy besef wie Jesus Christus is. Ons verwys daarna as jou weergeboorte, bekering, die terme is deel van 'n pakket. Maar ons verwys daarna, iewers het die Heilige Gees vir jou die waarheid gewys, en waar kerk vir jou vervelig was, waar die Bybel vir jou vervelig was, word dit nou vir jou alles. Jy lewe nie meer van brood alleen nie, maar van elke woord wat kom uit die mond van God. In vers 6 het ek vir julle gewys, die tweede kenmerk was, jy het 'n navolger van Jesus geword. Bedoelende, as mense na jou lewe kyk, dan sien hulle maar jy lewe soos wat Jesus gelewe het. In vers 6, die tweede deel, het ek vir jou gewys, jy het die blydskap van die Heilige Gees in verdrukking. Bedoelende dat selfs wanneer dit nou swaar gaan, is daar 'n blydskap in jou hart, want jy ken Christus. Dis die 3 kenmerke. Nou wat ek wil doen in vers 8 tot 10, kom ek noem dit vanoggend,
kenmerke van een voorbeeldige kerk. Gebruik nou als prins die woord. Als jullie nou vers 6 en 7 lees, sal jullie zien, en jullie was een voorbeeld voor die ander. Dit is die enigste kerk in die Nieuwe Testament, voor wie dit gesê word. En ek hoop, jullie verstaan my hart rechts, ek vanochtend sê, ek begeer dat hierdie gemeente een voorbeeld voor die wereld daar buiten sal wees. Nie net ons kerk nie, ook die ander kerk in die dorp wat Christus lief het. Maar ek begeer dat ons een voorbeeld sal wees. So kom ons noem dit kenmerke van een voorbeeldige kerk. Nou, weet julle wat mag jy nie mis vanochtend nie? Kyk gou wat sê vers 10. Vers 10 praat van Jesus wat ons van die toekomstige toren verlos. Praat so 2 weke terug met een groot groep jong mense, of so 27 jong manne. Weet julle hoeveel mense glo deesdae nie meer dat daar een oordeel gaan wees of een toren, daar gaan nie soos wees nie. Maar my, ek en julle moet dit wys, dat ons dit glo. En ek gaan terwille van tyd, jy kan notas maak as jy wil, dit verwys bijvoorbeeld na Hebreërs 10 vers 26 en 27, daar kom een verskriklike oordeel, waar die Seun van God, openbaring 6, waar die Seun van God kom, en die finale oordeel, waar hy dit kom doen. Ons weet uit Handelinge 17 vers 30 en 31 uit, dat as bewys van die oordeel het God Jesus in die doodheid opgewek, en voor jy sê, Jannie, hoe weet ons dit, ek het al vir julle gewys, daar is oor die 500 getuies, wat Jesus na sy opstanding gesien het. 1 Korintiërs 15 maak dit baie duidelik. As jy Alexander die grootste stories glo, dan glo jy stories wat op getuienis van 2 of 3, en jy glo geskrifte wat 400 jaar later eers geskryf is, oor sy lewe. As jy die opstanding bevraagteken, dis in sy selfde tyd geskrywe, 1 Korintiërs 15 sê, die mense het nog gelewe toe Paulus dit skryf, jy kon hulle gaan vra. Die bewys dat daar 'n oordeel is, is die opstanding van Jesus Christus. So daar gaan 'n oordeel wees of jy dit geloof nie. En het lyk vir my die lewens van die Thessalonisense het so kenmerkend verander, dat mense in hulle lewens kon sien, hierdie ouens glo, daar gaan 'n oordeel wees. Een van die ouens, ek het julle al van hom vertel, wat met dit geworstel het, was Lee Strobel. Hy het die boek geskryf, The Case for Christ. Nou, ek hoor dis nou op 'n film, jy kan hom nou op video kyk, ek het dit nog nie gesien nie, ek sou wou voorstel, lees eers die boek. Die boek is woord vir woord sy ondersoek. Hy was skepties. Hy het homself 'n ateïs genoem. Hy was een van die beste joernaliste in Amerika, ondersoekjoernaliste. Met ander woorde, hy het feite ondersoek om te kyk wat die waarheid is. Sy vrou Leslie het hom in 1979 gebel. Toe sê sy vir hom, sy is nou 'n Christen. En daar sak sy moed in sy skoene. Ek wil net gou, ek het vir een van julle, ek het een sonnaand 'n klein stukkie van dit gelees. Ek wil net vir julle lees, wat het hy geskryf toe hy hoor sy vrou is nou 'n Christen. Ek haal hom aan. I rolled my eyes and braced for the worst, feeling like the victim of a bait and switch scam. I had married one Leslie, the fun Leslie, the carefree Leslie, the risk-taking Leslie. And now I feared she was going to turn into some sort of sexually repressed prude who would trade our upwardly mobile lifestyle for all-night prayer vigils and volunteer work in grimy soup kitchens. Instead, I was pleasantly surprised, even fascinated by the fundamental changes in her character, her integrity, and her personal confidence. Eventually, I wanted to get to the bottom of what was prompting these subtle but significant shifts in my wife's attitudes. So I launched an all-out investigation into the facts surrounding the case for Christianity. Wat sy kop gedraai het was, sy vrou se lewe, wat so verander het. En dis wat met die Thessalonisense gebeur het. Hulle lewens het iets gewys. Daar's bitter dinge, min dinge, so mooi. Soos 'n man of 'n vrou, wat kom en sê, my man of my vrou se lewe het net so verander. My man was so, en hy het omgeswaai, en hy is 'n totaal ander mens. Of my vrou was so, en sy het omgeswaai, en sy is 'n totaal ander mens. Kinders wat het van hulle ouers sê, ouers wat het van hulle kinders sê. Sê, weet jy wat is die mooiste getuienis in Parys? Ons is 'n klein dorpie, ek het al gesê, dis Gotham City, want die, of Gossip City, hier is kinder allemaal. Maar weet jy wat is 'n mooi ding? As hulle jou lewe geken het, en na die tyd kom hulle en sê, joh, my is 'n ander ou. Kom ek
vat vers 8 tot 10 en ons deel het so op. Daar is drie duidelijke kenmerken van een gemeente wat voorbeeldig is. Eerst een duidelijke verandering, vers 8. Tweede een duidelijke bekering, dit verduidelik daai ene in vers 9. Derde ene, een duidelijke wederkomstverwachting, vers 10. So, julle kan al drie zien. Duidelijke verandering, vers 8. Duidelijke bekering, vers 9. Duidelijke wederkomstverwachting, vers 10. Kom ons kyk na duidelijke verandering. Ek gaan regtig kortliks oor elkeen iets sê. Hy skryf in vers 8. Want van julle uit het die woord van die Here weer klink, nie alleen in Macedonië en Achaïe nie, maar ook op elke plek het julle geloof in God uitgegaan, zodat ons nie nodig het om daar iets van te sê nie. Hy is nog bezig om steeds vir hulle te sê, hoe weet ek, julle is kinders van die Here, hy beskryf dit, maar hoekom sê hy die woorde, zodat ons nie nodig het om daarvan iets te sê nie. Weet julle wat het gebeur? In Macedonië en Achaïe en in die omliggende gebiede, Paulus skryf die brief uit Korintiërs uit, hierdie brief. Nou sou mense in hy omgeving kom, en dan wil hy vir hulle sê wat in Thessalonica gebeur het. Hy was vir 'n kort tydjie daar, bietjie langer as 3 weke, ek dink nie hy was net 3 weke nie, ek dink was bietjie langer, en nog voor hy vir hulle kan sê, hoorie, ek wil gou vir julle sê wat het in Thessalonica gebeur, dan sê die mense vir hom, jy moet sien wat het in Thessalonica gebeur, daai mense het verander, en dis staan uit in die stuk. Dis wonderstel om so in rooi letters uit te spring, hierdie ouens se verandering is sigbaar. Ek wou dit eers 'n sigbare verandering noem. Volg net gou van vers 6 af, as jy jou Bybel voor jou het. Hierdie gemeente het navolgers geword van die apostels en van Jesus. Hulle het ewe skielik begin lewe, soos vir die apostels lewe, wat nou weer die voorbeeld van Christus gevolg het. Dit is sigbaar. Hulle het blydskap van die Heilige Gees gehad in verdrukking. Nou moet julle mooi luister. Hulle was nie bly omdat Jesus hulle omstandighede verander het nie. Hulle was nie bly omdat Jesus hulle lewens gemaklik gemaak het nie. Hulle was nie bly omdat hulle ewe skielik baie geld gekry het of enige so iets nie. Hulle was bly ten spyte daarvan dat hulle as gevolg van hulle Christenskap swaar gekry het. Dit het nie met hulle beter gegaan nie, dit het met hulle slegter gegaan. Maar hulle het 'n blydskap. Daarin, hulle het voorbeelde verander geword. Ek het laas week vir julle verduidelik, die Griekse woord beteken om iets te mimiek, om iets na te boots. Die vroeë Grieke sou dit verstaan het, jy sit 'n masker van iets op, kom ons sê van 'n leeu, en jy maak of jy soos 'n leeu loop. Hulle sou diere of bekende gode nageboots het, sonder om 'n woord te sê. Dit sou, julle weet wat mimiek is, nê? Nou, dis wat dit was, dis waar daai Griekse woord, ons kry dit van daai Griekse woord af. So hulle lewens het dit gewys, dis sigbaar. Vers 8, dit was sigbaar vir almal. Dit was nie eens nodig om vir mense te sê hoe die ouens het tot bekering gekom nie, die ander ouens kon dit sien in hulle lewens. Hulle reputasie het hulle vooruit gegaan. Hulle veranderling was duidelik sigbaar. So, ek kan nou nie onthou nie, oom Louis sal my met help, so paar jaar terug, is ek in Pretoria Noord, en ek ontmoet, ek ken oom Louis vanuit hy in Parys bly, lief vir die Here, lief om te lees, baie lief om mense te leer, en hy het al meer opgegroei in dit. Ek ken oom Louis nie voor sy bekering nie. En ek ontmoet die ou in Pretoria Noord, en ek kan nie onthou hoe werk het nie, maar ons praat toe, hy sê oom Louis is hier. Nog voor ek vir hom kan sê, dat oom Louis 'n ouderling in die gemeente is, sê hy vir my, hy het oom Louis een keer gesien in Vogwel, en sy woorde was, daai man het so verander. En hy het bedoel met die evangelie. Oh, dit is een mooi prentjie van dit. Dit moet van elkeen van my en julle gesê geword. Hy is een ander mens. Nou, ek wou toe nie oom Louis kinder nie. Ek sal eendag vir John gaan vraag, maar hoorie, vertel my van oom Louis voor die tyd. Ek wil hoor hoe was hy. Maar die betekenis was net so mooi. Hy het hom in Vogwel, ek dink het was in Vogwel, maar hy het hom raak geloop en hy sê, hy is een ander mens. Dis wat hier gebeur. Julle sien partykeer, flous hier die ouwens in jou kerk. Partykeer sit jy hier in die bank, en jy is een kerkmens, maar as jy vir 'n ou daar buite gaan sê, hoorie, kom ek skinder nou vir myself, Jannie het tot bekering gekom, hy is 'n ander mens, en dan vra ons die ou so, nou, ek weet nie maar van jy praat nie. Dis vals. Hierdie is, die mense kon dit in hulle lewens sien, dit was sigbaar. Weet hulle wat is sleg? As mense vir jou moet sê, maar jy het jou laat doop, jy is in die kerk, maar jy lewe nog net soos wat jy gelewe het, dis bitter sleg. So kom ek vraag die vraag vir ons as gemeente. Ek wonder wat is ons reputasie?
Ek wonder, wat sê mense van my en julle? Kan hulle, dit beteken nie eens volmaak nie, asseblief. Maar kan hulle een verandering sien? Luister mooi, as die kerk die kracht van die evangelie moet uitbeeld, hoe suksesvol is ek en julle met dit? Gaan dit herhaal. Wat ek daarmee bedoel is, die evangelie kom en verander jou. As die kerk daar buiten die kracht daarvan moet wys, hoe suksesvol is ons? Want die Thessalonicense was baie suksesvol. Hulle was nie volmaak nie, ons gaan hulle foute sien. Maar hulle was baie suksesvol in dit. Kom ek vraag die vraag reguit. Hoe het die evangelie jou verander in die laaste jaar? Hoe lyk jou lewe teenoor laas jaar? Kan ek net vir julle iets sê, hoekom God jou gekies het en gered het? En ek is nou as pris met die term, want Paulus gebruik dit hier in Thessalonicense, maar blaai gaan na Romeine 8 toe. Kom ek gee net gou vir jou die rede vir jou redding, as jy sê jy is gered. Almal ken vers 28. Dis meeste Christen is 'n gunsteling vers. En ons weet dat vir hulle wat God lief het, alles ten goede meewerk. Ek wil amper sê, as jy hierdie vers nie ken, nie steek op jou hand, die sal nie so wees nie. Almal ken dit, nee? Nou sê hy dit, maar die tweede deel van hy vers sê, vir hulle wat na sy voorneme geroep is. Dit klink nogal soos vers 4, van 1 Thessalonicense 1, nee? Nou sê hy dit, want vers 29, die wat hy van tevore geken het, die het hy ook van tevore verordineer, hier is die doel, om gelijkvormig te wees aan die beeld van sy seun, sodat hy die eerstgeborene kan wees onder baie broeders. Sien julle dit raak? Jy is gered sodat jy meer soos Jesus kan word. Jy is gered sodat jy Jesus vir die wêreld kan wys. So die vraag is, hoe sigbaar is ons? Hoeveel wys ons Jesus vir die wêreld? Die Thessalonicense lyk het vir my dit goed gedoen, want hy sê julle het navolgers van ons geword en van Jesus. Hulle het so begin lewe. Kom ek vra die vraag so vanoggend. Wat sê ander mense van jou? Jy noem jouself Christen, wat sê die ander mense? As ek by iemand kom en ek sê, kom ek kinder van hom Frans. As ek by iemand kom en sê, ek wil jy iets vertel van hom Frans, dan begin hy persoon, ja, miskien hom Frans, hy is lief vir die Here en hy gebruik hom as 'n voorbeeld, want ek weet hy is. Maar is dit, wat sê ander mense van jou? Is jou lewe duidelik? 'N duidelike kenmerk van 'n voorbeeldige kerk is 'n duidelike verandering in ons lewens. Die tweede een, duidelike bekering. Kyk wat sê vers 9. Want hulle vertel self aangaande ons, nou dit beskryf vers 8, watter ingang ons by julle gehad het en hoe julle jul van die afgode bekeer het tot God om die lewende en waaragtige God te dien. Hierdie is een van die duidelikste verse oor wat bekering is. Dis nie die gewone woord wat vir bekering op ander plekke gebruik word nie. Hierdie woord beteken letterlik om weg te draai of om net te draai of om terug te draai. Dis wat die woord beteken. Maar die betekenis is in die vers. Dis interessant in ons tyd dat in baie kerke is die term bekering 'n vreemde term. Ek het al vir mense gevra, het jy die term bekering gehoor, dan sê hulle nog nooit gehoor nie. Tog is dit die belangrikste woord wat jy in jou lewe kan verstaan. Onthou julle in Handelinge, nou hier is heidene, nee. Ons praat van ouens wat afgode gedien het en God dien. Maar ons het ook 'n geval in Handelinge 2, waar jy godsdienstige mense het, wat die ware God dien, maar hulle ken nie Christus nie, dan vra hulle vir Petrus in Handelinge 2, wat moet ons doen om gered te word? Wat is Petrus se woorde? Bekeer julle, en laat julle doop, en julle sal die gawe van die Heilige Gees ontvang, en dan gaan hy so aan. Bekering is die belangrikste woord, dis die een woord wat jy moet verstaan voor jy by die deur uitstap. Bekering het met jou redding te doen. Bekering kan herhaaldelik gebeur in die sin van waar jy wegdraai van sonde af terug na God toe. Weergeboorte kan eenmalig gebeur wanneer God jou red, maar in hierdie konteks verwys bekering na daai oorspronklike wegdraai van jou ou lewe en draai na God, na jou nuwe lewe. Dis wat bekering is. Jy kan nie gered word as jy nie bekeerd is nie. En in Handelinge 2 sê Petrus dit vir godsdienstige mense. Nou, daai woord wegdraai. Bekering is sigbaar. Dit gebeur in die hart, maar dit wys in die wêreld daar buite. Bekering gebeur binne, maar dit lewe na buite. Dit gebeur ook nie na buite, maar dit niks binne verander nie. Dis 'n dooie orthodoksie, dis 'n dooie godsdienst. Bekering begin binne en dit lewe na buite. Kom ek verduidelik dit. Die teks sê dit so mooi. Hoe julle van die afgode bekeer het. Wie vind julle dat afgodsbeeldjies in julle huise? Dis vir ons 'n vreemde term. Nie eers die ongelowiges wat ek ken, het afgodsbeeldjies nie. So dis vir ons vreemd. Kom ek probeer julle help om dit maklik te verstaan. Julle sien, Thessalonica, so 'n paar kilo's van dit af,
100 kilo's van dit af was Macedonië. Tussen dit het jy die berg Olympus. Het jy al van Mount Olympus gehoor? Wie van jullie het al ooit die film gekyk, Percy Jackson and the Lightning Thief? Van jullie zou dit gezien het. Dit praat van Mount Olympus. En baie van die ou Griekse stories sal hulle praat van Mount Olympus. Nou, dis tussen Thessalonica in Macedonië. Wie weet wat Mount Olympus is? Mount Olympus is een piek in die berge wat 2900 meter hoog is en al 12 die Olympische goede bly in die bergreeks en hulle kom daar by mekaar. As jy al ooit Hercules gekyk het of jy het enige van die oudtijdse stories gekyk, dan kom die goede so in een cirkel by mekaar en dan neem hulle ons besluite, nee. Dis Mount Olympus. Nou vir my en julle is dit stories. Hierdie ouwens het met het groot geword. Dit was elke dag op hulle lippe, beeldjies in hulle huise, beelde wat standbeelde wat buiten hulle stere gebou is, dit was hulle lewe. Jy het nie teen daai goed gespreek nie. Dit was jou gode gewees. Weet julle, Zeus was die hoof van allemaal, en as hulle weer hulle gesien het oor die berge, dan het hulle gegloede Zeus wat sy vier pijlen neergooi. Ek en julle lag dit dalk nou af, want ons weer is onsin. Maar wil jy met verstaan, dit was vir daai ouwens so. Dis soos wat jou kind nog daal glo in die tannemuis of kersvader. En ek hoop nie jylle my nou na die tyd iets gaan verduidelik nie. Maar dit is, hulle het vastgeglo. Nou weet jylle, maak nie saak hoe dom het vir my en jylle klink nie. Hierdie name was op hulle lippe. Daai, kom ek noem van hulle. Afroditus, Artemis, Apollo, Ares, Athena, Demetrius, Dionysius, Hades, Hera, Hermes, Poseidon, Zeus. Dis die name wat hulle gode was. Vir elkeen het jy vir 'n verskillende rede aanbid. Daar was standbeelde oral. En eweskielik, nou moet julle gou volg wat gebeur hier. Dis die taal wat jy praat. Artemis, ek het vir Artemis gevra vir dit, ek het vir Zeus gevra om my te beskerm, ek het vir Afroditus gevra om my te help met vrugbaarheid. En eweskielik gaan hier dieselfde mense en hulle dien een God en die naam oor hulle lippe is Jesus Christus. Totaal anders. Totaal anders. En dis wat hy bedoel in Thessalonisense, jy het bekeer van afgode, jy het jylle weggedraai na die levende en waarachtige God. Hulle sou hom noem. Nou kom ek help jylle. Daai gode bestaan nie, die tekst sê die waarachtige God, die levende een. God bestaan. Daai gode is dood, God lewe. Ek gaan nie eers tyd hê om in dit alles in te gaan en dis 'n mooi deel in die tekst. Nou die idee van afgode is vreemd, maar kom ek maak het vir jou prakties. Afroditus was die godin van liefde en vrugbaarheid. Nou wil ek nou nie vir die jong kinders hier vra, of die wat 17, 18 en 19 jaar oud is nie, of wie van julle het al gewens, jy wens nie die geluk is in jou kant, dat jy 'n boyfriend of 'n girlfriend kan kry. Ons allemaal begeer dit. Of jy is in 'n huwelik, en jy kan die kinders sê nie, en jy wil net so graag 'n kind, en jy wens net jou lot verander. Dis wat het was. Afroditus was die afgod, die godin wat jy aanbid het, as jy liefde wil hee, of as jy kinders wil hee. Nou, ek het al een woensdag aand verduidelik hoe vulgair dit betek keer was, maar dis vir aan die tyd. Apollo was die god van kuns en muziek. Jy hoor jong mense, dan sê hulle, ek is so lief vir muziek. As ek net my muziek aan het, dan kan die wereld maar vergaan. Betek mense aan bid muziek. Nee, hierdie, as jy van kuns en muziek houd, jy god gehad vir dit. Nou, Ares was die god van oorlog, waar jy voel jy het net hulp nodig, jy is in een strijd, en jy wil net iemand met jou help met die oorlog. Artemis was die dochter van Zeus, sy is die godin van jag gewees, as jy uitgaan om te gaan kos kry. Is die jagters in die kerk? Wie van jy het al gewens, die geluk is net bieke in jou kant, en jy kan vandag die kudu kry? Jylle ken dit. Nou, in praktijk is dit wat dit was, in daardie tyd. Hades was die god van rykdom. Hy was die god wat al die metale het aan hom behoort. En nou hoef ek nie vir julle te vraag, wie van julle het al gewens jou bankrekening om net so deposito in kry, waarvoor jy nie gewerk het nie. Almal begeer rykdom. En Hera was die beskermer, en so kan ek aanhou. Wil jy met oplet, dat die kenmerk van al die afgode, was om vir jou iets te gee, wat jy wil hê, omdat jy gelukkig wil wees. Eweskielik kom afgode nader aan ons. Jy het ook nie 'n beeldjie in jou huis nie. Jy het ook nie 'n naam wat jou aanbid vir dit nie. Of jy verdraai die beeld van God, laat hy vir jou dit kan gee, soos Romeine 1 sê, jy maak die skep per die skep sil, laat hy jou kan dien. Dis ook maar net 'n ander vorm van 'n afgod. Wil jy met oplet dat afgode diens het te doen met al die areas wat jou gelukkig kan maak.
Jy het daardie afgode gedien vir wat jy kon kry. Nou sê die tekst dit, jy het weggedraai van dit na die waarachtige en levende God om hom te dien. Die woord dien daar is die woord vir 'n vrywillige slaaf. Jy behoort nie meer daar nie, jy behoort nou aan God, jy is nou sy slaaf, hy is nie jou slaaf nie, jy is sy slaaf. Hy praat, jy luister. Kom, ek bring het nog nader, dan gaan ons na die volgende punt toe. Ek weet nie wat afgode om te noem nie, want ons het al 'n paar in ons harte. Maar kom, ek help jy, ek het al sulke vrae gevra, vooral by die aandienste. Het jy weggedraai van die wyse, hoe die rest van die wêreld lewe en hoe jy geleef het, en is daar 'n sigbare verandering dat jy vir iets anders lewe? Die vraag is wyd, maar jy kan maar enigiets daar gaan insit. Is jou kenmerk dat jy nog steeds net doen wat die rest van die wêreld doen, Efesiërs 2 vers 1 en 2, die gees van hierdie tyd, daar is nie 'n verskil tussen jou en die rest van die wêreld nie, of is daar iets wat wys jy het verander? Of jaag jy dieselfde dinge na as die rest van die mense om jou? Tweede vraag, wat maak jou die gelukkigste in jou lewe? Waaroor dagdroom jy? Waaraan vang jy jou daai aand wat jy nie kan slaap nie? Waaraan dink jy die hele tyd? Kan dalk 'n afgod vir jou uitwys? Wat wys jou dagboek en jou begroting? Wat is vir jou belangrik? As ons vanoggend, ons wys jou dagboek, ons gooi Jannie se dagboek hier op, my beplanning vir die week, alles wat ek gaan doen. Wat wys my dagboek is vir my belangrik. Waaroor raak ek hier opgewonde, meeste opgewonde? En solank jy net nie sê fietsry nie, want ek raak opgewonde, maar ek behoort meer opgewonde te wees oor die Here. En ons wys jou begroting, ons wys Jannie se begroting. Wat is vir Jannie belangrik? Praat jy van jou rekening, jy moet betaal met jou kar of iets nie? Nou, kom ons vat na die goed toe wat jy doen vir jou genot. Is nie verkeerd nie, maar wat wys jou begroting? Vierde ene, wat is jou grootste teleurstellings? As jy dit nie kan doen of nie kan kry nie, dan sit jy in sak en as. Kan jou finansies wees, kan jou stokperkie wees, kan jou besittings wees, kan jou familie wees. Ek het geleer in my eie lewe, kan tot jou kinders wees. Ons sal vinnig sê ons is Christene, totdat iemand aan my kind raak, dan gooi ek my Christenskap by die deur uit, want dan sê ek, dis nou genoeg en ek staan nou op vir my kind. Dis reg, ons moet ons kinders beskerm, maar jy moet jou Christenskap by die deur uit, jy moet dit op 'n Bybelse manier doen. Maar dit kan 'n paar van die dinge wees. 'N afgod is enigiets in jou lewe waar jy dink jy geluk kan kry sonder God. Of jy dink vir 'n oomblik dit sal vir jou gelukkiger maak as God self. Dis wat 'n afgod is. So jy dalk nie beeldjies in jou huis nie, maar daar is dinge in jou hart wat jou versoek. Dis 'n stryd wat ons stry, selfs kinders van die Here stry hierdie stryd. So kom die Bybel ons help met dit. Bekering is om weg te draai van jouself af na God toe. Weg van dit wat jy begeer na dit wat God vir jou begeer. Die derde een. Duidelike wederkomsverwagting, vers 10. Kyk saam met my. En sy seun uit die hemele te verwag, wat hy uit die dode opgewek het, Jesus wat ons van die toekomstige toren sal verlos. Ek hoop jy sien dieselfde raak as in Handelinge 17 vers 30 en 31, die bewys van die oordeel is die opstanding. Die teks praat dieselfde tipe taal. Daar gaan 'n oordeel wees, so seker as dit Christus uit die dood uit opgestaan het, so seker gaan daar 'n oordeel wees. Maar nou is dit 'n mooi stuk. Dis veronderstel om 'n afwagting by ons te wees. Ek en julle gaan 'n week verby, ek en julle gaan baie keer 'n maand verby en ons het nie een keer daaraan gedink dat Jesus weer kom nie. Ons is so vasgeanker in ons lewens om net vandag deur te kom, net môre deur te kom, net die dag daarna dat ons nie aan die wederkoms dink nie. Hierdie ouens se lewens was so duidelik dat as mense hulle gesien en dan sê hulle, hoor, hierdie ouens verwag 'n toren en hulle verwag die wederkoms van Jesus Christus. Is iets wat ek mis dit veral by die jonger mense as ek nou ek het vir Tannie Magel gesien. As ek nou vir Tannie Magel hulle sal vra, ek beleef dit besonder meer. Met Tannie Magel, oom Wessel Venter wat sy geken het, van die ouer mense het hierdie absolute wederkomsverwagting. Tannie Magel kan vir my sê of ek verkeerd is, maar daar was preke en preke en preke en preke gepreek oor die wederkoms. Vandag hoor jy dit bitter min. Maar hierdie ouens het 'n verwagting gehad. Blaai gou na Johannes 5 toe. Ek wil dit graag vir julle wys in Johannes hoofstuk 5. Dis een van my gunsteling gedeeltes by begrafnisse, want in begrafnisse kry jy ouens in die kerk wat nooit kerk toe kom nie. Maar in Johannes 5 vers 28, Jesus self het dit gesê.
Johannes 5 vers 28. Moenie julle hieroor verwonder nie, want daar kom 'n uur wanneer almal wat in die grafte is sy stem sal hoor en sal uitgaan, die wat goed gedoen het tot die opstanding van die lewe en die wat kwaad gedoen het tot die opstanding van die veroordeling. Dis Jesus eie woorde. Nou moet jy versigtig wees as jy sê opstanding uit die dode en wederkoms was goed wat die ouens in die Bybelse tyd geglo het, daar sê Jesus dit. Die alwetende. Die hofdatum is klaar vas. Weet nie of julle dit weet nie. Die hofdatum is klaar vas. Dit gaan kom. En as jy daar moet verskyn met jou eie lewe, staan jy skuldig. Ek hoop ek en julle besef dit. As ek op daai dag met my lewe as Jannie Vosloo verskyn, staan ek skuldig. Iemand het 'n som gemaak. Kan nou nie onthou die hele som nie. Het 'n som gemaak as jy een keer in jou lewe, ag een keer per maand 'n sonde doen. Kom ons sê jy soveel maak dat jy net een keer per maand sonde doen. Dan is dit 12 per jaar. 120 per 10 jaar. Hoeveel is dit dan as jy 80 jaar oud word? Dat help my net, waar is die slim ouens? 960. Dit klink verskriklik, as jy op die oordeelsdag voor God staan, jy het 960 keer sy wet oortree. Dis een sonde in 30 dae. Ek en julle doen eerder 30 sondes in een dag. Dan is dit nog steeds min. Jy kan nie met jou eie lewe voor God verskyn nie. Nou kyk wat sê vers 10, hoor hoe mooi is dit. Wat hy uit die dode opgewek het, Jesus wat ons van die toekomstige toren verlos. Wow. Dis waar kan julle hoop kry. Jesus wat ons van die toekomstige toren verlos. Kom ek stel het so. Jesus het nie gesterf om vir jou ryk, gezond of gewild te maak nie. Jesus het nie gesterf om vir jou een lewe van gemak te gee nie. Jesus het nie vir jou gesterf sodat jy jou drome kan verwesenlik. Christus het vir jou gesterf om jou van die toekomstige toren te verlos. Dis belangrik. En wanneer mense na jou kyk, dan weet hulle, dan kan hulle sien, jy glo, daar is 'n oordeel waarin jy die hel verdien, maar jy het 'n hoop, want Christus het in jou plek gesterf. Jou lewe wys dit. Ek het nou in die laaste 2 weke 2 keer vir mense gevra, verskillende, een was 'n groep ouens, en een was 'n man en 'n vrou, ek sê, hoe weet jy, jy is gered, toe sê hulle, want Jesus het in my plek gesterf. Toe sê ek, maar hoe moet mens weet, jy glo dit, want jou lewe wys dit nie. Dis een, dis die regte Bybelse antwoord, Jesus het in my plek gesterf, maar hoe weet jy, jy glo dit, jou lewe wys dit, dit is sigbaar. Dit is duidelike verandering, duidelike bekering, en jy het 'n duidelike wederkomsverwagting. Dit moet sigbaar wees in jou lewe. Dis soos, toe Noag die ark bou, God sê vir hom, bou 'n ark, en die mense lag om, en hulle jou om uit, en Noag bou 'n ark, want wat glo hy, daar gaan 'n oordeel kom, daar gaan 'n vloed kom, hy bou die ark, maak nie saak hoe die mense vir hom lag nie. Sy lewe het gewys, hy glo wat God sê. En net so met my en jou lewe dit wys. Kom ek sluit af met iets prakties. Van julle het al by die kerk weggebly, want jy gaan mense kry en jy moet reg kry, nê? Nee, ons ken dit. Ek het nog nie, want ek moet Sondag preek. Maar anders dit ek heel waarskynlik ook. Van julle het al vroeër geloop, want daar kom familie, en jy moet die huis reg kry. Niks daar het, ek verstaan dit. Wil dit net as illustrasie gebruik. Wys jou lewe dat daar 'n koning kom en dat jy reg kry vir dit. Dis wat die beeld beteken. Ek gaan klaarmaak Matteus 25 en dan bid ons. In Matteus 25 gaan dit net lees en afsluit met gebed. Matteus 25 vers 1. Dan sal die koninkryk van die hemele wees soos 10 maagde, wat hulle lampe geneem en uitgegaan het om die bruidegom te ontmoet. En 5 van hulle was verstandig en 5 dwaas. En toe die wat dwaas was, hulle lampe neem, het hulle geen olie met hulle saam geneem nie. Maar die verstandiges het olie in hulle kanne saam met hulle lampe geneem. En terwyl die bruidegom talm om te kom, het hulle allemaal vaak geword en aan die slaap geraak. En middernag was daar 'n geroep, daar kom die bruidegom, gaan uit om tegemoet. Toe staan al daardie maagde op en maak hulle lampe gereed. En die wat dwaas was, sê aan die verstandiges, geef vir ons van julle olie, want ons lampe gaan uit. Maar die verstandiges antwoord en sê, miskien sal daar nie genoeg wees vir ons en vir julle nie, maar gaan liever na die verkopers en koop vir julle self. En onderwyl hulle gaan om te koop, het die bruidegom gekom. En die wat gereed was, het saam met hom ingegaan na die bruilof en die deur is gesluit.
Later kom die ander maagde ook en sê, meneer, meneer, maak vir ons oop. Maar hy antwoord en sê, voorwaar, ek sê vir julle, ek ken julle nie. Waak dan, omdat julle die dag en die uur nie weet, waarop die seun van die mens kom nie. Kom ons bid. Here, ons verloor perspektief. Ons sukkel dag tot dag met ons eie dinge, terwyl die koninkryk uit moet gaan. Bid vir hierdie gemeente, dat ons een voorbeeld sal wees daarvan. Dat het duidelik sal wees, dat ons lewens verander, dat ander mense verstom sal staan. Dat het duidelik sal wees, dat ons bekeer het, dat ek nie vir myself lewe nie, dat ek nie nommer 1 in my eie lewe is nie, ek is ook nie nommer 1 in u lewe nie, u is nommer 1. U stel u eer bo alles, u gee u eer aan niemand nie, en dat my lewe dit sal wys. En ons bid dat ons die wederkomst van ons Here Jesus Christus sal onthou. Ons wat u ken, hoef nie te vrees nie, ons kyk op, ons kyk met verlange, daardie dag wanneer u gaan kom en alles gaan regmaak. U ken elkeen wat hier is. Ons bid vir hulle wat u dalk nog nie ken nie, dat ons lewens vir hulle duidelik sal wees, dat u woord duidelik sal wees, en dat u sal terwyl die bruidegom nog talm om te kom, dat hulle nou sal bekeer. Nie op daardie dag sal rondhardloop en sê, wat moet ons nou doen nie, dan is dit te laat. Kom en red hulle wat verlore is. Ons bid het in Jesus naam alleen. Amen.